Goed, jy is besig met jou laaste stelselvergelijking wat ek met jou gaan merk. Wat net gaan presies oor wat dit sê. Dis gelyktydige vergelykings met die stelsel. Wat is dit eintlik? As ek stelselsvergelykings oplos, kry my x op a. Wat is dit eintlik? Punte. Waar twee goed mekaar sny, waar twee goed gelyktydig gebeur. So dis nie noodwendig net altyd grafieke nie, maar grafieke is 'n goeie manier om dit vir te verduidelik. Dis waar hulle mekaar gaan sny, maar dis twee situasies wat met dieselfde goed te doen het. Dis hoekom kan ek hulle in mekaar invervang, want die een se x is die ander een se x, waar hulle sny, waar hulle gelyktydig gebeur. So, jou prinsip is, as jy dit nou alles wil vergeet, as jy stelselsvergelykings kry, dan doen jy wat? Jy kyk na een van die twee vergelykings en jy kyk wat een gaan makliker vir x of y alleen gekry word. Nou ek het hom op 'n vreemde manier gedoen. Ek het gesê, kom ons kyk hierdie enetjie, as ek net na hom gaan kyk, is maklik genoeg om vir wat alleen te kyk. Vir y. Hoe? Deur om oor te vat na die ander kant toe. En dan word hy 'n plus, dan word daai 2 minus. As jy dit na die ander kant toe wil vat, is dit reg. Maar as jy dit na die ander kant vat, moet jy die tekenverskille gaan maak nie. Jordan, jy moet asseblief betyds wees. Right, so ek het vir y en dan het ek vir min 2. So die y word vervang met 3x minus 2. So in y se plek aan die ander kant, maar wat het jy nou nie gedoen nie? Want 10 teen 1 sou jy op instink gegaan het en gesê foil. Ja. En jy hoef nie. Want deur dit te doen het ek 'n bietjie tyd gespaar, want daai ding is klaar reg om as ek 'n antwoord het ek hakkie en hakkie gelyk aan 0. So ek kan sê die hakkie gelyk aan 0, die hakkie gelyk aan 0. Ek wil hê jy moet hoor wat ek vir jou verduidelik, dat jy verstaan hoekom ek dit gedoen het. Jy hoef dit nie te gedoen het nie. Maar dan lyk jou soms nou anders as my. So jy het nou uitgemaal, jy het goeders met x en y, en jy het daarin vir y gaan vervang met 3x min 2. So hierdie stappe gaan nie dieselfde lyk nie, maar gaan jou x se antwoorde dieselfde wees. Ja, maar hierdie stappe van my gaan baie minder as joune, nie baie minder wees nie, maar minder wees as joune. En daar's baie meer plek vir foute as jy die goed uitgemaal het. Ek wil dit vir jou sê. So nou moet jy gaan kyk of jou antwoorde dieselfde is as myne, want as dit nie is nie, het jy iewers 'n foutjie gemaak. So al wat ek nou gedoen het is ek probeer dit vir jou wys met die geel. In daai geel y se plek kom die 3x min 2. So sien jy daar's dan 2x plus y. In die hakkie. En in die ander hakkie staan daar 3x min 2 y. Weer in 'n hakkie. En jy kan nie die hakkies vergeet of verloor nie, want dit beteken nou jy moet dit gaan inmaal. So daar staan minus 6x. En min 2 maal min 2 is 'n plus. 4 is verskriklik baie plek vir foute in enige wiskunde som. Alright, en dan is ek ook nog nie klaar nie, want ek kan 'n bietjie optel. Hier het ek gesê 5x min 2. Daar as ek bymekaar tel, kry ek minus 3x plus 4. Nou as jy jou faktore gedoen het, sou jy 10 teen 1 gehad het 'n positiewe 3x minus 'n 4 vanaf jou werk wat jy vooraf gedoen het. Maar bottom line is jou antwoorde vir x met 2/5 en 4 op 3 wees. Al is jou somme, jy het 3 of 6 ekstra stappe hierso, maar jou x'e moet daarby uitkom. As jy dit nie kan kry nie en jy het gesoek, bring vir dan wys ek vir jou waar is jou fout. So as ek dan nou vir x en y, x en y. X het, hoekom 2 antwoorde? Dis sny mekaar op 2 plekke. Laas jaar het jy altyd net 1 antwoord gehad, want dit was 2 reguit lyne. Hoeveel keer kan 2 reguit lyn mekaar sny? Net 1 keer. Ietsie wat 'n kwadraat, ek sien ook nie eers die kwadraat nie, maar as jy dit sou uitmaal, sou daar kwadrate gewees het. En 'n kwadratiese ding is iets soos 'n parabool, maak sulke shapes, en dis hoekom gaan hy moontlik 2 keer kan sny, en ek het uitgevind hy kan. En dis so detail, as jy dit op 'n skets sou wou gaan lees, gaan jy sommer nie 2/5 aflees en 1/3 aflees nie. Jy gaan hom skat so 1/2. So dis hoekom is dit so akkuraat om dit eerder met wiskunde uit te werk as om die 2 sketse te teken en te kyk waar sny hulle mekaar. Algebraies te kyk waar sny hulle is baie meer akkuraat. Nou as ek dan, nou moet ek net nie vergeet nie, gaan dan terug na enige een. Asseblief nie die moeiliker een nie, maak dit vir jouself makliker, gaan na die lineêre een toe, die makliker een toe. En as jy vir x dan vervang met 2 op 5, in daai ene, dan is dit 3 maal 2 op 5 min 2. Sê met my, 3 maal 2 op 5 min 2, of 3 maal 4 op 3 min 2, antwoorde vir jou 2 eie.
Stelselsvergelykings is altyd so 6, 5, 6 punt, as jy gelukkig is om 'n 7. Want dit sal al wees, dis 'n resepsom. Jy moet hom kan doen. Dis pas al 'n punt as jy weet wat jy doen. Die ander enetjie dan, so kyk vir my as jy dit uitgemaal het, gaan jou soms nou anders as myne lyk. Kan jy sien hoekom het ek dit so gelos? Want die hakies is klaar daar Jy jammer vir die onderbreking. Rika Swanepoel en Sheldon McKinley. Julle moet asseblief dadelik by julle klasse uitkom. Dankie. Goed, dan het jy nog kie ook gehad, in terme van X en Y, in terme van X en Y. Nou, ek het nie enige vir jou gedoen wat daar byvoorbeeld 'n P en 'n kie, en hier ook 'n P en 'n kie was nie, maar is dit ook stelselsvergelykings? Ja. Wat is stelselsvergelykings? Jy het 2 vergelykings met 2 onbekendes. Dit hoef nie X en Y te wees nie, dis gewoonlik, want dis grafieke. Maar as dit nie X en Y is nie, dis R en Q of R en S of whatever, dan moet hierdie in R en S en hierdie ook R en S hê, en dan gaan ek die R in mekaar vervang, die S uitwerk ensovoorts. Selfe beginsel. So die obvious choice is die lineêre ene alleen te kry, en kan dit gebeur dat ek feeslik met jou is en ek forceer jy met breuke te werk? Dan is dit nou maar so, jy kan met breuke werk, ons hou nie baie daarvan nie, maar dan gaan jy vir X alleen kan kry, hierso sonder om breuke te kry. Dan gaan ek ouens kry wat die Y gaan alleen kry, met breuke, en as jy reg werk, no problem. Gaan ek ook niks vir jou sê nie. Maar as jy met breuke wil werk en jy werk nie reg nie, gaan ek vir jou sê, sien, exhibit A, dis hoekom 'n mens dit nie doen nie, dat jy maak foute. So kry vir X alleen, dan word hierdie 2 minus 3y, en maak dubbel, trippel seker jy dit reg gedoen. Want as jy dit nou verkeerd gedoen het en jy vervang dit in, dan wil hierdie ding nie werk nie. Hoekom wil hy nie werk nie? Want hy het nie faktore nie, want jy het verkeerde goed invervang. So maak seker daai is reg. Sien ek het die geel x'ie gemaak. As jy x nou hier gaan invervang, met die geel x'ies, dan staan hier nou y² plus x. Hy hoef nie eintlik eers 'n hakie te wees nie, omdat dit 'n plus is. Maar wees veilig. Gebruik maar eerder die hakie. Dan is gelyk aan x maal y. Wat het jy vir gedoen? Y Vooraan gesit, dan maak jy net jou lewe makliker. Hy kan maar hier agter staan, nou is ek net bekommerd, jy begin om hier af te trek of op te tel by die ander y en sulke snaakse goeders te doen. Hou hom net voor, as ek inmaak kry ek 2y, inmaak kry ek minus 3y kwadraat, en hierdie het niks van gebeur nie. Maar die bottom line, soos ek nou vraestelle gemerk het, die basics van die basics van die basics van 'n kwadratiese vergelyking is kry hom gelyk aan 0, en dan sal van julle wat dit nie weet nie. Jy karring hier met die 2 aan die ander kant en jy wil iets doen met hom, ek weet nie wat nie. Dis die beginsel. Kry hom gelyk aan 0. Probeer faktoriseer, en as hy nie kan nie, want jy dalk 'n foutjie gemaak, dan stop jy nooit met 'n som nie, want daar's punt om te gee met jou verkeerde goeders. So as jy met jou verkeerde ding dalk nou hier 'n 5y gehad het, gaan jy nie faktore kry nie. Maar jy sal met die formule en jou van 'n wonderlike sakrekenaar 'n antwoord met desimale gekry het, en daar's punte. En met daai desimale antwoorde vir y ook in vervang om vir x in te gaan kry, en hy gaan ook desimale hê, en moontlik het jy net een van die 6 punte verloor. So jy stop nooit nie. Vergelyking kry hom gelyk aan 0. Wat jy ook al dan daai het, moet jy sorg dat jy mee verder aangaan. Nou wat het jy vandag gedoen? Dwars deur gedeel deur 2. As jy hom wou uithaal, sou jy hom weggedeel het, want dit is 'n vergelyking, so jy kan van goed ontslaa raak. Wees versigtig, as dit nie 'n vergelyking is nie, kan jy nie net goed laat verdwaal. So ek het dan gefaktoriseer met my sakrekenaar of my eie brein, wie sal weet. As jy dit in die sakrekenaar gedoen het, dan het jy sê y is 1/2 of y is 1, wat beteken y min 1, en dan sal 2y minus 1 wees. 'n Paar van julle kry dit goed reg op die sakrekenaar, maar as daai hakies nie reg nie. Ek moet jou penaliseer, omdat dit sodat dit merk. Jy kan nie 'n tool gebruik wat jy nie weet wat jy doen nie. Jy moet hom reg gebruik, anders help dit nie. En dan weer eens, as jy y het, kan jy vir x gaan vervang. So, x is 2 minus 3y. 2 minus 3. Y wat 1/2 is, 2 minus 3. Y wat 1 is. Ek gebruik tog jou sakrekenaar, al is dit 'n simpel sommetjie. Om te sê, want baie ouens gaan vir my sê, dis 3 en 'n half daai. 3 maal 'n half is 1 en 'n half, 3 op 2. So gebruik asseblief jou sakrekenaar, gebruik jou eie brein en check jouself met die sakrekenaar. Dan kry jy jou x-waardes. So dis die einde van stelselsvergelykings, want jy het dit eintlik laas jaar gedoen. Ja. Okay, in COVID jaar, graad 10.
Maar jy het nodig om hierdie goed te gaan oefen. Want hoe belangrik is dit om hierdie goed reg te kry? Hierdie spesifieke som gaan altyd daar wees, is altyd punte werd. So as jy nog nie 100% onder die knie het nie, jy gaan nie sê ag wat. Sorg dat dit is, want jy gaan elke eksamen hierdie jaar en elke eksamen volgende jaar gaan jy iewers 'n stelsel van gelykings moet kan doen. En hulle is binne in analities en hulle is binne in trieg. So dis baie belangrik om dit te kan doen. As jy eers het, jy hoef altyd. OK. Alright, nou jare terug, was aard van wortels nogal 'n baie moeilike vraag gewees, een van die hoër level vrae. Hulle vra dit nie meer so nie, maar sê nou net iewers sluip so tipe van 'n ding in. Dit was eintlik gebaseer op die volgende. As ek wil weet wat is die tipe van antwoorde en jy het met 'n formule gedoen, en sê nou maar jou antwoord was min 2 plus of min wortel 33 op 7. Wat het jy vir my gesê, wat se tipe antwoorde is hierdie? Reël, want daar is antwoorde. Irrasionaal, want daar is in 'n wortel en hy gaan nie kan uitkom nie. En ongelyk omdat daar 1 vir 'n plus, 1 vir 'n min, 2 antwoorde gaan wees. That's it. Maar wie bepaal dit? Daai 33 bepaal dit. So as hy 'n minus hier gehad het, wat het jy gesê? Nie reël, boem, klaar. So ek sê, as daai ding en ons noem hom die diskrimineerder, nee, die diskriminant, dis sy naam, en hy het so 'n delta tekentjie, ons noem hom delta, vreeslike klein wiskunde, wat jy nie eintlik hoef te ken nie. Hy is die diskriminant. Hy, daai b kwadraat min 4ac noem ons die diskriminant. Hy discriminate. Tussen is dit reël of nie reël? Is hy rasionaal of irrasionaal? Is hy gelyk of is hy ongelyk? Hy is die diskriminant. So met ander woorde, as hy, wat staan nie? Afrikaans, groter as 0 is positief. Is dit nie gelyk? As hy positief is, en mag hy maar 0 ook wees. Kan nou maar 'n 0 gestaan het, dan was dit nog steeds reël. Nee. Ja, natuurlik was hy dan nog steeds reël. Al wanneer hy nie reël is daar 'n min staan. So wanneer is hy nie reël? As daar min in Sê maar as daar 'n min in hom staan. Dis wat daar staan. Die diskriminant is kleiner as 0 is negatief. Dan beteken dit die wortels is en so as jy hierdie vang, want dit help nie ek gee vir hierdie lys as jy raak wat jy leer dit nie. Dan voel jy so. Verstaan dit, dan maak dit sin. As daai ding wat daar staan 'n minus is dit nie reël. Hoe skryf ek dit? As daai ding 'n minus is, nie ek skryf as die diskriminant kleiner is as 0, dan het ek nie reële wortels. Dis die aard van wortels. So as hy groter is as 0 en hy mag maar 0 ook wees, dan is dit nog steeds reël. That's it. Dis 'n reël en nie reël. Nou wat nou van rasionaal, irrasionaal? Wanneer gaan daai ding uit die wortel kan kom? Byvoorbeeld, as hy 'n vierkantswortel. Dis waaroor dit gaan. As die ding daar binne daai worteltekentjie, die diskrimineerder, die diskriminant, delta, volkome vierkant is, dan gaan ek rasionale wortels hê. En as dit nie 'n volkome vierkant is nie, dan bly hy daar binne en dit maak van die antwoorde irrasionaal. En jy kan ons sommer net geskryf of irrasionaal so, nee. Nou wat nou van die gelyk en ongelyk? Hoeveel antwoorde is hier? 2. Want die plus en die min sê, een met die plus, een met die min. Behalwe net as daar wat staan. As daar 0 staan, hoeveel antwoorde is daar nou? Daai van ons nou weg, hoeveel antwoorde is daar? 1. So as die diskriminant presies 0 is, gaan dit? Een antwoord wees, ek like. Gelyke wortels wees. En as dit nie 0 is nie, is dit? Ongelyk. Nou het ek 'n labbe ding daarby geskryf, want jy moet ook nou net nie die idee kry, as dit nie 0 is nie, is dit altyd ongelyk nie. Hy moet daarom antwoorde hê. Hoekom sê ek daar's antwoorde? Want hy's positief, hy's nie negatief nie. As hy negatief was daar in elk geval nie 'n antwoord nie, never mind. Vang jy wat ek hier probeer vir jou sê? Want dan gaan jy dit nou afsnet skryf. Maar jy moet verstaan, dit help veel hier's 'n lys
O ja, ek moet nou elke tyd my kop uit gaan leer. Dit maak geen sin as jy nie weet wat hier staan nie. Dit wat daar staan noem ons die diskriminant of delta as sy ander naampie. En as delta 'n spesifieke eienskap het, kan jy dadelik vir my sê. So van tyd tot tyd, wat ek nou vir jou sê, as jy iewers in 'n som iets van aard van wortels raak lees, skryf asseblief vir my die diskriminant neer. Jy's 10 teen 1 lucky in 'n matriekvraestel om sommer 'n punt te kry. Want dis eintlik waaroor dit gaan. Ons het dit nog nie gedoen op hierdie stadium nie, ja, want jy het net gekyk wat staan daar binne die wortel. En as dit al gestaan het, het jy gesê, real, irrasionaal, ongelyk. Want jy het presies gedoen wat ons hierso geskryf het. Jy het dit nog net nie so uitgeskryf nie. Is jy by? Ja. Dan skryf jy dit net vir my af. So nou, as ons dan nou dit op